In hierdie vraag hanteer ons die basiese beginsels van getalpatrone. Precies wat het beteken om een getalpatroon te kan vorm. So ons gaan daarna kyk en wat jy kan doen is jy kan na daardie getalpatroon self kyk en probeer bepaal wat die reël is, want onthou dis eintlik waaroor die vraag gaan. Is jy moet 'n reël kry. Nou baie keer gaan hulle vir jou vra, jy moet die reël in woorde gee. Partykeer gaan hulle vir jou vra om die reël in terme van bewerkings te gee. En dan soos wat jy nou met jou grade vorder, gaan hulle ook vir jou vra om die reël met 'n algebraïese formule te gee. Maar in hierdie spesifieke geval as jy nou kyk na die opsies wat daar is, jy moet kan kies uit een van daardie drie opsies. So dis 'n gewone antwoord vir hierdie getalpatroon is wat is die bewerking? Wat moet jy doen om van een term na 'n volgende term te gaan? En jy moet seker maak dat daardie reël, daardie een van die opsies wat jy kies, werk vir elke term. So as jy dit toepas, dan moet jy die volgende term kry. As jy weer toepas, moet jy die volgende term kry. As dit nie werk vir elke term in die getalpatroon nie, dan is dit nie die reël nie. So jy moet net baie seker maak dat jy daardie beginsel verstaan van hoe vorm ons 'n getalpatroon deur te werk met die eerste term, die tweede term, die derde term, die vierde term, die vyfde term, die sesde term en so aan met 'n konstante reël wat ons elke keer kan gebruik om die volgende term in die getalpatroon mee te kan bepaal.